Voete kuier vandag by Bourbon Street in Steve Biko Straat, die hoofstraat van Aardklop. Albert Botha is die eienaar van Bourbon Street restaurant sedert 1989 en is op die oomblik een van die vooraanstaande uithangplekke vir studente in Potchefstroom. Ons staan by die penkoppe by Aardklop, so wie is die hoofpenkop hierso? Ek hoor julle het nie 'n leier nie. Het julle 'n leier in die orkes? Nee, ons het nie 'n leier nie. Ons beskou almal as ewe leiers. Ek is GJ van Aswegen en ek speel die basgitaar en die concertina. Wat is jou naam en jy speel die dromme nê? Ja, my naam is Johnny Lies Maree. Ek het hom van laas jaar af het my boetie my en my neef my so 'n bietjie gewys en ja, hierdie jaar het ek begin nou in die orkes dromme speel. Ek dink jy is die enigste meisie hierso, so ek dink jy moet die leier van hierdie orkes wees. Wat dink jy? Ja, ek dink ook so. Ek moet hierdie seuns bietjie vasvat. Ek is Quentin Botma, ek speel die ritme, leier en basgitaar. Ek is by die Maree, ek speel die banjo en die concertina. Hallo, ek is Werner Terblanche, ek speel concertina, gitaar en banjo. Ja, nee, dis baie lekker, maar die ding is ons almal is baie veelsidig. Meeste van ons kan almal se instrumente speel, maar net in die orkes speel ons hy. Maar dis baie lekker om so rond te dit hou die mense besig om te volg waar is ons nou en wat doen ons. Ons eerste serie se naam is die Penkoppe Jeugerfenis en ons nuutste serie is Penkoppe kan nie kla nie. Ons is op besig ons aan die einde van die jaar doen maak ons 'n live DVD as ook 'n CD saam met die live DVD. Ek is Johnny Lies Maree van die Penkoppe Boereorkes. Baie geluk ASTV met julle tweede verjaarsdag en dankie dat julle ons musiek speel. Ons beweeg nou na die buiteverhoog om vir Chris Haan te kyk. Wonder kyk sy na jou soos ek doen. Voel dit anders as jy my so soen. Ry jy nog by haar straat verby? Ons is besig met my serie wat nou April maand uitkom volgende jaar. En wat is sy naam? Ons weet nog nie, ons moet nog 'n titel kies, maar die eerste 6 songs, eerste 7 songs is al klaar. So ons sal as die ander 5 klaar is, sal ons besluit wat die titel gaan wees, maar Ingegraveer. my lekkerste liedjie om te sing is Verslaaf van jou. En my gunsteling liedjie is Lollipop. Soen jy haar? Dit maak alles deurmekaar. Ja, ek het 2 musiekvideo's uit. Die een se naam is Lollipop en die ander is op Verslaaf van jou en hulle albei is op YouTube. Van jou. Jy tel my op, jy bring my af. Ek is Chris Haan en baie geluk aan ASTV se tweede verjaarsdag en baie dankie dat julle my musiek speel. Hierdie cheetah is duidelik verslaaf aan Chris Haan. Ja, ons sien jou. Miskien moet ons met hom gesels. Nee oom, ek weet nie wat's fout met hom nie. Teens Kleinhans. Al 'n paar van Bloemfontein af. Hierso vanmôre is 'n Springbok game teen New Zealand daar by FNB Stadion. Hy van hier af op pad daar na Boktown toe vanaand om Boktown te gaan support. Om my staal te wys, die wêreld se beste supporter. Ek het vroeg al besluit om my diesel, olie en gifkanne te moker voor ek moeg raak en dalk iets mis. Jy weet nooit in wie ek dalk vasloop nie. Hallo daar, dis Henk Grimsel hierso. Baie geluk ASTV met julle tweede verjaardag. Dankie dat julle my musiek speel en maak hom los. Nog nie, ons is besig na die laaste Tokkelos album besig met 'n nuwe een. Hy gaan nog so 3-4 maande vat, so ons is besig. Jy het heel wat albums, hoeveel het jy al uit? 3, ja. Dans met my, eerste een was Altyd Joune en laaste een is Tokkelos. En musiekvideo's? Musiekvideo's is daar 'n hele paar. Daar's Kosie was die heel eerste een van die eerste album af. En ons het ook Baby, daar is Tokkelos, Engel, Vier Wit Mure. Ek het skouspel gedoen en ek het 2 keer die volkslied gedoen voor die rugbywedstryde, een saam met Tox van der Linde wat baie fun was. En ek het al voor Westlife gepre-show en ja, 'n hele paar lekker goedjies al gedoen, so dis awesome. Kom ons get jou boude saam, ons moet huis toe gaan, my Tokkelos, los, los. Hoi, ek is Karen Ferreira en baie geluk met ASTV se tweede verjaarsdag en dankie dat julle my musiek speel. Ons is nou besig met die nuwe serie, Mal vir jou. Hy kom einde Oktober uit, so hy behoort begin November in die winkels te wees. Hulle my stap, slaap op die sirkulasie by ASTV en ons gaan skiet nou volgende week 'n nuwe song vir Mal vir jou. En ons hoor dat hy blykbaar 'n top TV gaan vies. Ja, Top TV is baie goed. Ek wil net dankie sê vir Top TV. Mens doen met branding. Yes. Ek het mos 2009 liedjie skrywer van die jaar gewen. So van daar af bou ek maar nog net en ek leer en ek vat maar kursusse en stap. So al my stap skryf ek self saam met my producer Frans Steyn. Mijn naam is Christian Kritzinger en ek wil dankie sê vir ASTV vir julle my musiekvideo speel en baie geluk met julle tweede verjaarsdag. Kyk, jy speel basgitaar vir heelwat orkeste. Sê vir my vir wie? Ja, ek speel saaklik saam met Gerard Steyn en dan speel ek saam met Anton Botha en Joe F, maar ook wie ook al boek. Ja, het is lekker, hou dit interessant en weet waar mense ook al jouself in die besig hou met die musiek. Het is 'n voorreg om musiek te kan maak. As hy sê vir my die projekte waarmee jy besig is, speel jy net basgitaar of wat doen jy nog? Ja, ek speel hoofsaaklik basgitaar. En vir hoe lank wil jy nog aanhou speel? Solank as wat ek kan. Solank as ek mooi bly en op die stage kan bly. Hallo, my naam is Kuifie, ek is basgitaarspeler vir Gerard Steyn, Anton Botha, Joe F. En baie geluk aan ASTV se tweede verjaarsdag. Baie dankie dat julle Afrikaanse musiek ondersteun. Ons waardeer julle, julle rock. Hans, ek werk hard. Nuwe CD, alles of niks, doen vir my ongelooflik goed. Ek toer die land vol. Band, ons speel by enige funksie wat jy wil hê ons moet. Geboortes, dope, verjaarsdae, verlovings, troues. Vrouens, egskeidings, Bedewald Jordaan speel sy partytjie op partytjie. Op daardie noot gaan ons Anton Botha 'n tweede kans moet gee om sy saak te stel, net na die breek.